Maar ons het baie sy kinders moet groter raak. Sy kinders gaan ook op een van die dag sê nee, ek wil nie 'n plaas, ek wil nie 'n baas van 'n plaas, ek wil gaan weg. Nou kom wat terug kan nie hom help nie. Oh, I'm not going there. Come down. I'm not doing it. Wait, how are you going to do it? I'm filming.